Jy kan basies nou weer seker hoor. Dis nou weer sulke tyd. #loadshedding. Okay, so ons weet nou nie dat ons weet dat load shedding is nou nie ons almal se favorite cup of tea nie. Okay. Want sommige van ons het werk om te doen en jy raak so pen uit frustrasie as die krag afgaan dat jy wil sommer 'n kat vat en 'n kat skiet. Nou nie letterlik, jy bedoel soos in of jy raak so kwaad dat jy wil slange wil gaan vang. Maar hier is vier maniere, hier is vier maniere van hoe om load shedding lekker te maak vir jou. Okay, so nommer 1. Okay. Maak seker jou selfoon is vol gecharge. Okay. Van 1% tot by 100%. Okay. Nommer 2. Okay. Maak seker jy het 'n inverter of 'n generator soos ons bure hier langs aan. Nommer 3. Maak seker jy het fiber, wifi. Nommer 4, maak nommer 4. Nommer 4 is lekker. Okay. Maak seker jy het Netflix en Showmax sodat jy kan jou gunsteling reekse kan binge al is daar load shedding. This is